Toe jy het reis my opnoem. Vat my. Ek dink jy het kom nie terug in die skool my kinders. Sou jy nie hof sien nie. Ag asseblief, vat hom op jou. Vat weer aan my. Dan wys ek jou wat doen nou. En wat sien nou? Waar gaan jou volke moffie laat jy my kind doen? Moet ek hom lei? Moet ek hom dokter toe vat? Dan wys ek jou. Luister hierso. Jy kan in die skooljaar inkom en my kind kom loop binne in die skool. Ek het baie getuienis. Dit is nie waar ek het gaan nou wys voor my. Dit is nie. Bykant het my gedoen omdat jy kan. Hey man, jy druk jou vinger aan my neus. Ek sal. Jy is tot en baie kinders ek kan sê vir my kind is ek kleiner as jy. Ja, ja. Ek kleiner as jy. Ja, ja. Nee. Hey, wat is jy Wat is jy? Hey, stop it, Owen. Hey, listen, you're a screw. Hey, turn on my cell phone.